So vandag gaan ons karnivoor waarwiele maak en jy benodig maalvleis. Onthou nie ground beef nie, want ground beef is nie maalvleis nie. Dit het soja in. Jy wil nie dit doen nie. So wat jy nog benodig is een standaard biltongkas. So lekker, dit is uitgesorteer en dan het jy 'n muskietnet nodig. So 'n muskietnet nodig en jy het 4 gewiggies nodig en jy pink Himalayan sout. Hierdie is nou fyn gemaak, maar dit was grof geweest. Jy het 'n koekroller nodig. Jy het altyd 'n bak nodig, né? En dan het mense ook so 'n klein bakkie nodig om die waarwiele te druk en dan het jy 'n houtbord nodig, 'n bietjie sout ingooi en ja, dan gaan ons hom net gou lekker deurmeng voor ons hom natuurlik nou uitrol, né? En sit dit oor hierdie bedryf, oor die vleis. Ah, sy. Dit is baie beter. En dan vat jy jou bakkie, so porseleinbakkie. Jy kan 'n koppie ook vat. En dan maak jy jou en nou moet ons hulle nou net versigtig hier afval en dan sit ons dit in die bakkie. Okay, so op die biltongkas het ons natuurlik hier die Delft sticks en dit is eintlik baie nuttig want hier kom die muskietnet nou bo-oor. So en aan hierdie kant het ons nou ook 'n gewiggie nodig. Vleis waarwiele net versigtig daar neer. En ons is klaar. Daarso is die maalvleis waarwiele. En ja, binne 'n dag gaan hulle reg wees. So dit is binne 'n dag en 'n half is hulle reg. Jy kan hulle natuurlik droër maak. Karnivoor Ketovore Coaching. My nommer is in die bio. WhatsApp my. Ek het 200 resepte, elke dag 3 resepte en ek stap 'n pad van accountability met jou. Die coaching is op WhatsApp video call en die bootcamps is op Google Meet.